Die gees van die tyd. Toe ek daar aankom, was dit nie môre nie. Dit moes nie wees nie, het sy gesê. Die oggendlig het my gedagtes laat dwaal. So moes ek 'n verandering teweegbring. Onbewustelik wou ek duidelik die volgende dag na my toe bring. Was dit dalk die begeerte om 'n leemte te vul? Het ek in my huidige denke my pad verloor? Om eerlik te wees, het die toekoms in die hede vervaag. 'N Plig het homself opgedwing, ek het die tekens daarvan bespeur. En daarmee is my reguitheid ondermyn. Dit gebeur skaars ooit dat my roekeloosheid oor my denke oorheers. Na die afstand wat ek afgelê het, het ek na die regte pad teruggekeer. Op so 'n wyse dat ek kalm kon gee. Voorbarige aandag aan 'n ander beeld. Ek het die hede met 'n ander dag in die toekoms gedeel.